Goeiemôre aan almal en welkom. Het is lekker om so baie van julle te sien hier in die kerk. Want ek weet, Tannie Fransie was vir julle almal baie dierbaar. En vir my in die besonder, so as ek hier voor staan, dan is ek nou bang ek huil trane, want ek was baie lief vir Tannie Fransie. Tannie Fransie was vir my 'n steunpilaar. En ook iemand wat, sy is dierbaar, nee, daar is nie 'n ander woord daarvoor nie, sy was dierbaar, so was sy. En sy het in ons almal se harte so ingekruip, en dan agter het sy 'n klomp goed gedoen, wat min mense eintlik gesien het, wat haar eintlik 'n baie spesiale mens gemaak het. John en Aloise, julle het ongelooflike ouers gehad, ek het hulle albei goed geken, en ek weet hulle legacy, hulle nalatenskap loop by julle en by julle kinders, en mag die Here vir julle seën en troos met hierdie wete. En ook vir elkeen van ons wat hier sit. Hier is party van u wat, ek gesels nou daar agter, wat nou vir Tannie Fransie al 'n leeftyd ken. En net soveel jare in die ouderdom al gevat het. Ek weet, sy was deel van ons lewens. So as ons nou vanmôre hier by mekaar is in die kerk, dan dink ons oor Tannie Fransie, maar weet ons ook dat daar by Tannie Fransie 'n innerlike krag was, wat ek weet van die Here afgekom het. So kom ons draai na hom toe, en dan bid ons saam. Kom ons maak die oë toe. Hemelse Here, op hierdie môre in die winter, in die koue is ons harte seer en koud, want ons liewe Tannie Fransie is nie meer hier nie. Ons draai na u toe, want ons weet, sy is u kind, sy behoort aan u. En u is die Here van ewigheid tot ewigheid, en u gee die ewige lewe. Ons weet, Here, vanmôre in hierdie kerk, dat Tannie Fransie is daar by u. Nou draai ons na u toe, Here, en vra, Here, asseblief kom en troos ons, kom hou ons vas, rig ons, herinner ons, kom versterk ons, en versterk ons geloof, asseblief, Here. U is ons God, en daar is niemand soos u nie. U wil ons aanbid, seën ons, Here. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede word aan julle geskenk, van God ons Vader, in die Here Jesus Christus ons Here, met die kragtige medewerking van sy Gees. Kom ons sing 'n lied saam. Ek het nou vir Alet gesê andersom, maar nou wil ek weer andersom maak. Alet 286 eerste, is dit reg so? Lied 286. Want die volgende lied sê eintlik wat ek wil sê aan die einde. Here, nou hierdie twee liedere wat ons sing. Elke keer as ek op 'n Sondag die liedjies opgee wat ons gaan sing, en dis een van hierdie twee liedere, dan glimlag Tannie Fransie, en dan sê sy ook, jy het geweet, nee. Sy het geweet, dis haar gunsteling liedere, en daarom het ons spesiaal hierdie twee liedere gekies, omdat dit Tannie Fransie se gunstelinge was. En sy kon dit pragtig speel, en ek weet Alet gaan ook 'n goeie werk doen daarvan, sy en Sanet. Dankie. Kom ons, sing ons saam of? O, ek dink jy gaan alleen sing. Ja, ons sing saam. OK, dankie. Lied 286. O God van liefde waar ons om. Hand van liefde.
Alet, ek gaan daai liedjie weer opgee as ons sing ook in die kerk, hoor, want jy speel dit pragtig. Dankie Sanet vir die voorsang. Dankie. Dan die Fransie se liedjie sal aanhou. Ek het gedink om 'n psalm te lees, juis omdat musiek en liedere en kerkmusiek was tannie Fransie. En daarom het ek gedink om Psalm 33 te lees, maar voordat ons dit gaan lees, kom ons vra net die Here om dit vir ons duidelik te maak en te seën. Kom ons maak die oë toe. Here, ons wil uit die woord uit lees, uit die Bybel uit lees. En ons weet, Here, dat U met ons praat deur hierdie boek, met die bladsye en die woorde daarop. Maar dat ons daarin tog U stem hoor. Here, U weet dat ons nou vanmôre, Here, wil troos hê en wil dink aan ons dierbare tannie Fransie. En nou wag ons op U, Here, om tog vir ons te sê, tog U stem te laat hoor, 'n stem wat ons sal troos en vashou en rig. Here, gee dat dit vanmôre so sal wees uit Psalm 33. Ja, Here, as ons aan hierdie tannie dink, dan weet ons hoe naby sy aan U was. En Here, ons wil naby aan U wees, soos sy. Gee dat ons die stem hoor. Seën dit vir ons, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Psalm 33. Ek gaan net die eerste 6 verse lees. Dis 'n baie lang Psalm. So ek lees net die eerste 6 verse. Jubel in die Here, regverdiges. Sing 'n loflied, opregtes. Loof die Here met die lier. Speel vir hom op die harp. Sing vir hom 'n nuwe lied. Speel met volle oorgawe. Jubel dit uit. Wat die Here sê gebeur. Alles wat hy doen, staan vas. Hy het geregtigheid en reg lief. Die hele wêreld is vol van die Here se troue liefde. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak. Deur sy bevel al die hemelliggame. Ek het een keer hier 'n begrafnis gehou en iemand wat die huldeblyk moes doen. Baie van die mense sal nou nog vir oom Sarel Houtkruis onthou, né? Julle ken almal van hom. Dit was met sy begrafnis. En toe het iemand wat die huldeblyk doen hier voorkom staan, toe sê hy het 'n vakature. En almal het gewonder, wat bedoel hy nou? Hy het 'n vakature. Hy sê hy het 'n vakature vir 'n vriend. Nou, ek het 'n vakature vanmôre in my eie hart. En want ek het nie meer iemand wat elke maand vir my 'n slab chocolate gaan bring nie. Nou skimp ek nie. Maar so was tannie Fransie. En ons verhouding was so. En dit was vir my wonderlik en ek gaan haar verskriklik mis. Tannie Fransie het 'n ongelooflike gawe gehad. Om in jou hart in te kruip, maar aan die ander kant ook om musiek te maak. Ek het net nou vir Sanet gesê, ek weet nie hoe ek gaan maak in die toekoms nie, want ek is 'n ou wat op die nippertjie werk, en dit is altyd baie sleg vir die mense wat saam met my werk. Ek kan nie lank vooruit 'n ding doen nie. En vir tannie Fransie kon ek op die preekstoel sê, tannie Fransie, kom ons sing vandag hierdie lied. En dan speel sy dit. Perfek. En dit was heerlik. Sy het net die gawe gehad, dat ek hoef nooit bekommerd te gewees het nie. Tannie Fransie het geweet. En sy kon. Jy het geen vrese gehad, dat daar 'n fout sou gaan met die musiek nie. Ek kan nie een keer onthou wat daar 'n fout was nie. Ongelooflik. Liewe tannie Fransie. Dis 'n tannie wat 'n mens voor lief is. Want liefde was in haar. Sy
Sy het 'n liefde uitgestraal wat mens kon sien. Sy was hierdie sagte, dierbare tannie. Hoewel Alois het my gesê sy was taaf, nee. Ja. Sy was taaf. En dit is ook so, want ons het ook haar swaar geken. Ook gesien hoe sy met oom John wat siek geraak het en hom versorg het, met hom die pad gestap het, en haar alleenheid later, en ook toe sy siek geword het. Sy was taaf, maar altyd 'n glimlag. Ek het nog die dag voor haar dood met haar op die telefoon gepraat, en sy sê nee, dit gaan baie goed, geen probleme nie, ja, so. Ek was eintlik geskok. Kom maar in. Ek was eintlik geskok toe ek hoor van tannie Fransie. Dit was vir my, ons kon nie dit glo nie. Die Bybel praat hier in Psalm 33 oor regverdiges en opregtes en liefde en om te speel op die harp met oorgawe. Opregtheid is partykeer skaars. Opregtheid sien 'n mens min. Regte opregte mense is mense wat ander nie weet wat hulle doen nie. Wat selfs in die donker nog steeds opreg is. Wat selfs as niemand kyk nie, opreg is. Met ander woorde, hou by haar beginsels, hou by dit wat reg is. Eerlik. Jy kan maar reken. Tannie Fransie was opreg. Ek weet van haar oop hand en hoe sy gegee het. Tannie Fransie het nooit haar salaris gevat nie, by die kerk nie. Om vir jou 'n voorbeeld te gee. Sy het dit altyd vir iets aangewend, of vir die sendeling, of hoe ook al. Tannie Fransie het opregtheid gehad, wat sy nooit gewys het nie, maar almal het geweet. Jy kon op haar reken, Tannie Fransie. Sy sou my bel en sê, sy het nog hier 'n golfstok van oom John, wil ek dit nie hê nie. Nee. So opreg. Mooi. Opregtheid is dalk iets wat julle by haar kan vat en kan saamvat op julle pad vorentoe. Maar opregtheid kom van 'n diep innerlike ding. 'n Diep innerlike oortuiging. 'n Oorgawe staan hier. 'n Diep innerlike ding wat net die Here doen. Die Psalm begin met jubel in die Here regverdig is. Om regverdig gemaak te wees, want dis niets wat jy self doen nie. Dis niets wat jy besluit om te doen nie. Dis iets wat God doen. En hy doen dit vir jou aan die kruis op Golgotha. Betaal hy alle skuld, vee hy die bladsy skoon en kan jy op daai fondament staan en jou lewe bou. 'n Regverdige wees, soos Tannie Fransie. Want dit was haar fondament. Sy het geweet dat die Here het haar so lief dat hy vir haar aan die kruis gesterf het en vir haar betaal het. Sy het dit geweet. Sy behoort aan die Here. Regverdig gemaak aan die kruis. Dit was die tannie se fondasie. Sy het geweet altyd. Selfs toe ek in die hospitaal haar besoek het, dan sê sy, ja, die Here is hier. Sy weet dit. Daar was geen twyfel nie. Nooit nie. En jy kon dit sien aan haar. Nooit getwyfel dat die Here vir haar regverdig gemaak het nie. Skoon gewas het nie. Dat sy aan hom behoort nie. Sy het geweet dat hierdie Here het ook vir haar opgestaan en die dood oorwin. Gee vir haar die lewe.
Dis soos 'n vangnet wat onder jou is. En nou kan jy maar voluit lewe. Jy kan maar oorgee, agteroor sit. Psalm 23 praat van om in die huis van die Here te kan sit en jou beker loop oor, so in daai rooi kussings van 'n Bedouine tent, nê, agteroor te sit en oor te gee. Die woordjie oorgee staan in die Psalm, om met oorgawe te sing, met oorgawe te lewe. Want jy weet, jy behoort aan die Here, en jy die ewige lewe, kom wat wil. Jy is die Here sinne, en hy dra vir jou. Daarom kan jy met oorgawe lewe, soos Tannie Fransie gelewe, en gee, en maak nie saak nie. Kom wat wil, selfs toe die siekte kom, en die chemo, en al die goeders. Was dit 'n glimlag wat ek elke keer daar gekry het? Want sy het geweet, daar was nie twyfel nie. Sy het geweet, sy behoort aan die Here. 'n Sekerheid van die Here se troue liefde staan daar. Die hele wêreld is vol van sy troue liefde. Dit maak dat jy anders kyk na die lewe. Hierdie fondasie, dat jy weet jy behoort aan die Here, maak dat jy anders kyk na die lewe. Jy sien nie die dorings raak nie, jy sien die rose raak. En so was Tannie Fransie. Sy het altyd iets moois gesê oor die blomme, want sy het dit raak gesien. Die hele wêreld is dan vir haar vol van sy troue liefde. Die Here wat getrou is. Trou is ook 'n woordjie wat ons partykeer verloor. Ons vertrou moeilik deesdae, nê. Tannie Fransie kon vertrou, want sy vertrou op die Here. Ek het my kinders ook geleer dat hulle het geweet dat ek vertrou hulle. As hulle dit weet, dan weet ek gaan hulle minder moeilikheid maak, nee. As jy weet, jy word vertrou. Nou Tannie Fransie was so, sy het jou laat weet, dat sy's getrou. Dit vee af. Daai getrouheid, daai trou, wat in die Here se troue liefde is, dit vee af, want sy bly getrou, dan is jy ook getrou, nee. Jy verwag dit. Dit steek aan by jou. Niemand sou iets kwaads aan Tannie Fransie doen nie. Niemand nie. Al was sy partykeer baie bang daarvoor. Nee? Sy was baie bekommerd dat iemand sal verkeerd dink. Maar niemand sou iets verkeerd doen nie. Want almal weet, sy sien net die troue liefde van die Here in jou. En so werk dit. Die Here se Gees werk in jou, wat hierdie uitkyk op die lewe verander, en dat jy met 'n glimlag kan lewe, en kan musiek maak. Musiek maak. Ek is seker Tannie Fransie het geen vrese, selfs gehad toe haar asemnood begin hier op die einde nie. Geen vrese nie, want sy het vertrou op die Here. Die dood was maar net 'n deurgang. Ons behoort aan die Here tot in ewigheid. Tannie Fransie dit geweet. Nou is ons in hierdie kerk. En ek kon altyd vir Tannie Fransie sê, kom ons sing 'n nuwe lied. En Psalm 33 is dit waaroor dit gaan. Kom ons sing 'n nuwe lied. En die Here sê nou vir haar, kom sing 'n nuwe lied. En ek is seker van die Here maak ook soos ek gemaak het. Hy gee net die nommer en sy moet speel. 'n nuwe lied.
En dan speel sy hom. Nou is dit tyd vir Tannie Fransie om 'n nuwe lied te speel, daar by die Here. En sy speel lekker, ek weet dit. Jy kan hoor hoe sing die engeltjies. En as sy hom so slaan daai klavier, jy hoor hom, nee, sy het 'n ritme gehad wat net lekker was. Die engeltjies sing met volle oorgawe, want Tannie Fransie is op die klavier. En sy speel 'n nuwe lied. Die Here sê vir haar, en ook vir jou vanmôre, kom sing 'n nuwe lied. Kom sing nou met jou lewe ook 'n nuwe lied. Kom laat Tannie Fransie jou begelei, met haar voorbeeld, en met haar vaste wete dat sy aan die Here behoort, met haar vertroue, en met die troue liefde van die Here in haar hart, met haar opregtheid. Kom, sing 'n nuwe lied, regverdiges. Julle wat hier sit. Kom sing 'n nuwe lied agter Tannie Fransie aan. Mag die Here julle seën met mooi herinneringe, en mag die Here julle dra. Kom ons sê vir hom dankie. Here, ons wil 'n nuwe lied sing, want ons het 'n tannie wat ons begelei het, met 'n baie mooi voorbeeld, opregtheid en liefde. Here, ons wil hoor as U vir ons sê, kom sing saam. Ons wil U naam loof en prys, soos ek weet Tannie Fransie nou daar by U doen, met 'n nuwe lied. Here, gee dat ons uit hierdie kerk uit sal stap, met 'n lied in ons hart, 'n nuwe lied. 'n Lied wat Tannie Fransie se nagedagtenis eer. 'n Lied wat U naam loof en prys. Aan U kom toe die lof, en die eer en die aanbidding. Dankie Here, vir Tannie Fransie. Amen. Ek wil nou vra vir, daar's 'n huldeblyk, ek neem aan, ek weet nie, een van 3, nommer 2, julle is welkom. Daar's 'n mikrofoon daar op die klavier. Skalk net, ek kry geluister. Ja, skalk asseblief. Skalk, jy moet maar binne in daai ding praat, want hy is so een van daai. Ek sal probeer, kan almal my hoor? Dankie. Goeiemôre, wat ek nou vir julle gaan lees is nie my eie werk nie. Skalk, my seun, ouma Fransie se klein seun, het my gevra om namens hom dit te lees. So ek kan ongelukkig nie die krediet neem hiervoor nie. Ek gaan kyk hoe ver ek kom. As ek nie ver kom nie, dan sal ek dan maar die papier aangee vir iemand anders, en hopelik kry ons nou nie elkeen 'n kans om hieruit te lees vandag nie. Maar as ons nou almal deurgewerk het, dan sal ons maar weer voorbegin, tot ons nou alles gelees het. Okay. Dit is in Engels. In honor of Oma, I want to start with a poem that I feel is very appropriate today, and about how she felt, but a poem I fear won't be able to honor. Mary Elizabeth Fries, do not stand at my grave and weep. Do not stand at my grave and weep. I am not there, I do not sleep. I am 1,000 winds that blow. I am the diamond glints on snow. I am the sunlight on ripened grain. I am the gentle autumn rain. When you awaken in the morning's hush, I am the swift uplifting rush of quiet birds in circled flight. I am the soft stars that shine at night. Do not stand at my grave and cry. I am not there, I did not die. Fransie Holmes was the embodiment of strength, kindness, empathy and faith. She loved unconditionally and showed it through her deeds and words every single day. We celebrate and remember a mother, a grandmother, a wife, a friend and a warm presence. Fransie Holmes, Oma was more than just a matriarch. She was a teacher, a guide, a confidant, a pillar of her community, and the beacon of light that guided us all.
Her presence was a gift to every life she touched. She was everyone's grandmother, from us, her grandchildren, to the gate guards at Shelley Point, who knew her as Oma Cookies. Francie loved life and embraced it with a joyful stubbornness. It was an irresistible force that invited you to share in her world, a world of crossword puzzles, swimming, and her beautiful piano playing, which blessed many a church service. A world of deliciously irresistible rusks that brought comfort and warmth to everyone who tasted them, and a world of generosity and empathy that touched every life she encountered. Oma was a lover of people, a lover of community. Always having Xhosa Bibles in her car to give to people she met was a testament of her love and her deep-rooted desire to share that love and the comfort it brings with others. Oma was also a caregiver, a role she took on with grace and strength during my grandfather's final years. Her love for him shone through her every action, a demonstration of a steadfast devotion, resilience, and unyielding love. She taught us so much, not only through her words, but through her actions. To be strong, but not hard. To be loving and empathetic, yet not weak. To stand up for ourselves and to stand with others. To always see the good in people and be generous in our judgment of others. Her wisdom and love had become the bedrock of who we are as a family. She lived a life that has left enduring marks on us all, marks of love, strength, and an indomitable spirit. Much like my Opa, there are countless things to be said about Oma Fransie, about her strength, her love, her spirit. Yet there will never be enough words to capture the depth of her impact on us all. The world is indeed lesser for having lost her, but we are much richer for we are having known her. So let us not mourn the sun setting, but rather celebrate the beautiful light that was and continues to be Oma Fransie. Her light has gone out. Her light hasn't gone out. It merely shines in a different way now, one we will always be able to see. Her legacy will live on in each one of us, in the strength we show, the love we share, and the bonds we build. Bye, Oma. Ek is lief vir jou. We always carry you in our hearts and until we meet again. As with Opa, I would like to close with a poem, Afterglow, by Helen Lowry Marshall. I'd like the memory of me to be a happy one. I'd like to leave an afterglow of smiles when life is done. I'd like to leave an echo whispering softly down the ways of happy times and laughing times and bring and sunny days. And bright and sunny days. I'd like the tears of those who grieve to dry before the sun of happy memories that I leave when life is done. Thank you. Dankie Skalk. Dankie Aloise. Naby my familie staan hier so. Ekstra krag. Aanvanklik wou ek nie gepraat het nie. Ek het gedink dit gaan te moeilik wees en dit is baie moeilik. Maar tussen Richard en wat Skalla geskryf het, is daar baie min wat ek daar's baie wat ek kan sê. Maar ek dink nie ek gaan dit kan sê soos ek dit wou gesê het nie. Ek het niks voorberei nie. So dit wat julle gaan hoor is net so nuut vir julle as wat dit vir my is. Maya Angelou het gesê, ek gaan dit nou parafraseer, het gaan nou nie presies wees soos sy gesê het, maar sy het gesê, people will forget what you said, people will forget what you did, but people won't forget how you made them feel. En ek kan sê, daar's baie wat ons sal onthou van my ma wat sy gesê het, daar's baie wat ons sal onthou wat sy gedoen het, maar ook hoe sy ons laat voel het. En
ek weet nie of julle almal die storie ken nie, maar toe Skalla nou in sy huldeblyk gesê het van die mense by Shelley Point, die sekuriteitsmense wat haar ouma koekies genoem het. Sy het elke week het sy vir hulle 4 pakkies koekies by die hek afgegee. Maar sy het nie net die koekies gelos nie. Sy het met hulle gepraat, sy het hulle geken, sy het hulle stories geken, hulle familie geken. So sy het belang gestel in mense. Die laaste tyd in die hospitaal, toe ons in die chemosaal gesit het, dan kyk sy so rond en sy sê, sy is so jammer vir daai vrou wat so jonk is wat chemo kry. Sy is so jammer vir die ene en daai ene. Maar sy het nooit gesê, arme ek nie. Sy was regtig sterk, sy was regtig taaf en sy het haar sin vir humor behou. Na die eerste lot chemo toe, sy 'n bietjie langer in die hospitaal moes bly en die dokter kom een oggend daarin en hy sê, how are you doing? So, sê sy vir hom, well, I've still got all my hair. En toe het sy het vir my gesê, maar as haar hare nou begin uitval, dan moet ek vir haar of 'n groen of 'n oranje pruik koop, want sy wil nie boring wees nie. So, dis alles goed wat ons van my ma sal onthou. Ons gaan haar baie mis. En ek wil vir julle as gemeente dankie sê, want toe my pa begin siek word, het ons aangehou en gesê, maar kom bly by ons, want ons kan help. Sy het net gesê, nee, haar huis is hierso, so julle was 'n ander familie. Sy het gehou daarvan om in die kerk te speel. En ek wil vir julle dankie sê dat julle vir haar familie was, toe ons nie haar familie kon wees nie. Ofwel, sy was altyd haar familie, maar toe ons nie hier kon wees vir haar nie. Ja, so John sal die bedankings net nou doen, na Lynn gepraat het, so Lynn, jy kan. So I'm very grateful to be able to stand here in front of all of you. I don't know all of you, but it's wonderful to see the people that I have met and family that we only seem to see when something like this happens, which is very sad. But I wanted to be able to just say that Fransie, Ma, Oma Cookies, Oma Cuckoo, she's meant so much to me. She impacted my life hugely. And I'm so grateful to have known her for the last 18 years. I'm so grateful that our children have had Francie as their Oma. And that to say that each one of you, her grandchildren, she loved unconditionally. She would take us, warts and all, and understand our shortfalls. She never ever saw shortfalls in her grandchildren. And the way I remember Francie, Ma, is she would come out of the door when we got there in the car, this each time, and she'd say, hello, Dad. And we'd all get out and we'd have the most amazing time because there was never any expectation. There was never any expectation to do stuff, to entertain her. It's just to be there, to spend time in her space. She loved life to the fullest. She wasn't perfect. She drove everyone mad with her stubbornness, and I know you can all identify with that. But she had sharp wit. She had the most amazing sense of humor, and very dry. So she would catch us sometimes with a little, you know how she would giggle in that schoolgirl sort of way, with a little sparkle in her eye and bring up something. It was amazing. I really loved her for that, and I still love her, and I don't actually believe that she's left this space. I think she's left such an impact here that she's never going anywhere. And I don't know that we can ever not come back to Shelley Point and feel that Oma, Ma, Oma Cookies, Oma Cuckoo is not around us. So my final way of thinking, and I just had this flash yesterday driving here in the car, is of Ma standing with Pa at the door, holding hands, with Pa completely there, with Ma standing there healthy, looking as she does in the picture, happy, and not waving goodbye, but welcoming us in. Because she and Pa will always be with us.
They have taken our lives and are guiding us. And I just am so grateful that we've all had the opportunity to have Ma in our lives. So for all of us, she's not leaving. She's still around. And her legacy is with us forever. Thank you. Okay, so I'm going to do the first bit in English because I want to make sure that our boys, I give them the benefit of the doubt that they fully understand Afrikaans, but there's some things I'm going to say now that I want to make sure that they hear what I'm saying. I've had the privilege now to have to do this more than once, and so everybody's heard this, but I said I've inherited two things from my dad, his hairstyle and the fact that we cry quite easily. So, I'm very thankful that Ali and Lynn and Scala said everything. So I said last night to Ali, if I get you and I can't say anything, I'll just say what they said, because that is true. So I am going to do the thank yous, but before that, I do need to talk a little bit about my mom. The one thing about my mom is that she was the constant thing in our life. It's the one thing that never changed. And my mom actually had three very simple, and I think everybody here said it, and Richard said it this morning. She had three very simple rules that she lived by that she didn't have to tell anybody. If you spent time with her, you knew what they were. So the first one was that she had an unwavering faith in God. That was very obvious. She had an unwavering love for her family, and she had an unwavering, just natural ability to serve other people ahead of herself. And my mom, when I grew up, now I need to. So I'm, like I said, my mom was the constant thing in my life, and no matter how many stupid things I did, my mom was just the same. And because of those three things, her unwavering faith, unwavering love for family, willing to serve people, my mother dealt with change really, really well. So we'd be going down a certain course, things would change. It would take my mom an instant to process it, and then she would just accept that that is what God wanted for her now. It was with my dad, it was when she got sick. And now I just need to, very impressed with everybody else that remembered all of their stuff. I just need some notes. Toe ek op skool was, vandat ek kan onthou, het my ma twee Bybelversies wat sy nie, en dis nie eers interchangeable, daar's twee Bybelversies wat my ma elke, of het nou vir 'n eksamen was, 'n groot rugbywedstryd, of 'n swemgala, of vir 'n musiekkonsert, dan sal ek maar iewers in my sak of in my kosblik of in my rugby skoene. Die een was Filippense 4:13, ek is tot alles in staat, en die ander een was Psalm 138 vers 8, die Here sal vir my alles goed laat afloop. So oral waar ek gegaan het, dan elke nou en dan kry ek my ma dit iewers neergeskryf. En toe ek weermagte is, was my ma baie bekommerd. Sy was meer bekommerd dat ek my geweer kan verloor, want ek verloor dit nogal maklik. So elke brief wat my ma vir my geskryf het, dan skryf sy die hele brief, en dan onder PS nommer 1, Filippense 4:13, PS nommer 2, Psalm 138 vers 8, en PS nommer 3, waar is jou geweer? As ek al wel, eerste ding is, waar is jou geweer? Maar wat nog vir my amazing is dat as jy, ek het dit nooit gaan doen nie. When I read what that Psalm 138 verse 8 is in English, it says the Lord will fulfill his purpose for me. En ek dink my ma kan ons dit 100% sê. So, daar's niks meer wat ek eintlik te sê nie.
So, but it gave a lot of joy to see how you enjoyed that. But you guys, thanks very much. I think my mom realized that over time that she did her best with us, and this is what she got. She turned her attention to becoming our grandchildren's biggest fans, and she loved you very much and she was very proud of you. Okay. En dan vir die familie. Dit is hartseer dat ons mekaar net, wel ek sê net nie, maar meestal sien op sulke omstandighede. Maar verskriklik baie dankie. En dit klink nou soos 'n cliché, die mense wat van ver af gekom het, maar hier is mense wat regtig van baie ver af gekom het. En ek weet op die oomblik met die reën, die paaie, maar verskriklik baie dankie dat julle almal hier is. Dit is baie lekker om julle te sien. Alles is onder hierdie omstandighede, maar ons waardeer dit baie. Ek het op my foon in my sak gesit, want al my notas is op my foon. Ja, dan al het dit klaar gesê vir die gemeente hier. Baie van julle ken ons nie. Daar's baie mense, ek het bietjie gedreig om dit te doen, maar so 'n paar dae na my maarlede het ek geweet ek moet haar foon aansit, want ek het iets op haar foon nodig gehad. En ek dink dit wat ek gesien het op haar foon het vir my gesê, presies wat Ali gesê het, dat haar ander familie was hier. So baie dankie vir julle. Ek dink vir ons het dit geweet terwyl sy hier was, maar ons weet dit veral nou wat julle vir haar beteken het. Dan Richard, baie dankie vir die boodskap, maar ook vir daai verhouding wat jy met my ma gehad het. Sy was baie lief vir jou en sy het altyd gepraat oor jou, en ek dink soos ek sê, my ma sal baie keer vir my vra om iets te doen wat in my, as ek dink dis nog 'n belangrike ding, dit is by die bank te doen, versekering. Maar voordat ek oor dit kan praat, dan sal ek vir sê, maar ek het net dit nodig, dan sal sy eers met sy nee, maar sy moet nou die liedjies uitsit vir die kerk en die koekies vir die mense, en sy het regtig haar werk hierso verskriklik, dit was baie belangrik. Dit was deel van haar purpose in die lewe. Jy kan nie met haar praat in daai week voor die Kersdiens nie, want sy moet oefen vir dit, dis al wat belangrik is, maar dit het haar gelukkig gemaak. So Richard, baie dankie vir jou ook, as deel van dit. Vir vandag, ek hoop kry die name nou weg. Ek het gisterand gesê dat wie ook al vandag klavier speel, is definitief, ek maak nie saak hoe goed hulle is, hy is die tweede beste klavierspeler in die wêreld, maar baie dankie, ons waardeer dit baie. Dan, ja, so vir die klavier en die voorsang, dan vir die blomme, Desiree, baie dankie vir dit. En dis my ook die ander ding is dat daar soveel mense wat, toe dit gebeur het, net gesê het, hulle wil help, hulle wil iets doen. So baie dankie vir die blomme, ons waardeer dit verskriklik baie. Ja, dan in hulle afwesigheid, die hekpersoneel by Shelley Point, dis regtig die naaste wat ons aan celebrities kom, want vandat hulle gehoor het, ek is ouma Koekie se seun, ons word redelik hanteer soos asof ons die mees belangrike mense in die wêreld is, en dit is 'n indikasie van my ma. Maar hulle was, soos Ali gesê het, dit was nie net mense wat die hek oop en toe maak nie, my ma het elkeen van hulle geken, sy het geweet wat hulle stories is, en ek het geweet dat die sekuriteitspersoneel sal 'n ekstra draai gaan ry by my ma se huis, net om seker te maak dat alles reg is, en daarvoor is ek baie dankbaar. Dan Kat, ek wil maar weer vir jou dankie sê. My ma, ek het dit gesê by my pa se diens, en ek gaan dit nou maar weer sê, as daar enigiets is, sal my ma sê, weet jy wat, sy het my vertel van iets wat op plaas, sy sê, maar weet jy wat, as Kat en sy manne nou hier verbykom, dan gaan ek nou maar vir hulle vra. Kat, vir jou en jou manne, jy is regtig 'n groot ondersteuning gewees, ons waardeer dit verskriklik baie, en weer eens, dit was iets wat ek nooit oor hoef bekommerd te gewees het nie,
ek weet dat hy van die goed wat jy gevra het, is nie eintlik goed wat julle doen nie, maar jy het nog steeds altyd 'n plan gemaak en ek waardeer dit regtig baie. Ja, dan in die laaste tyd het ons, ek dink albei kante van die mediese kant van die wêreld gesien. So ons het die extremes gehad van slegte mediese diens en zero empatie tot mense wat ongelooflik goed is. So ek wil weer eens in hulle afwesigheid vir al die personeel by Christian Barnard en dan spesifiek vir Dr. Sisselek en Dr. Goldberg. Dr. Sisselek is 'n moeilike Austrian dokter, maar hy verstaan wat sy werk is. Hy verstaan wat sy werk is, hy verstaan dat hy moet vir die familie en vir die pasiënt direkte informasie gee dat jy weet wat aangaan, maar ook dat hy het op sy harde regheid manier het hy seker gemaak dat my ma presies geweet het wat aan die gang is en wat gaan gebeur, en daarvoor is ek verskriklik dankbaar, selfs met Dr. Goldberg, en dan ook vir die mediese personeel by die noodafdeling in Dublin American Neck, dieselfde, empathiek, vinnig die regte besluite geneem, en ons het op geen stadium gewonder het wat gaan aan nie. Ja, en dan dink ek, dan vir almal anders, wat ek nie by naam genoem het nie, wat ek nie ken nie, wat vandag hier is, ek dink, wat Bridget het gesê, Scaller het geskryf in sy Wonderblyk, almal wat 'n Wonderblyk het gesê, enigiemand wat my ma geken het, sy het 'n invloed op jou gehad. En baie dankie dat julle gekom het, baie dankie dat julle die jare wat my ma hier was, nagekyk het, en ek het vir Ali gesê, dis nie, Bernard sê ek, ja, ek weet, ek het nie regtig 'n probleem om te praat voor mense nie, maar hier was regtig vir my moeilik. Ek het gevoel dat ek gaan iets moet sê, maar ek het vir Ali gesê, ek weet nie of ek kan nie, en toe sy het my WhatsApp stuur om te sê, maar sy sal die Wonderblyk doen. Toe was ek verskriklik dankbaar dat sy dit gedoen het, maar dit was toch vir my belangrik om vir almal hier in die oor te kyk en vir julle dankie te sê, maar wat het my maklik maak om nie, dit lyk dalk of ek is hartseer, maar ek is meer dankbaar en bly. Dit wat ek hier sien, dit wat ek die afgelope tyd gehoor het van mense, is al die comfort wat ons nodig het. So ek wil afsluit met waar ek begin het. The Lord will fulfill his purpose for me. Ek weet so. Dankie John. Pragtig. Dankie julle. Kom ons sing 'n nuwe lied. Dan die Fransie se gunsteling nuwe lied. Lied 209 is Heer, met my hele hart kom sing ek 'n lofsang. Sing dit so met oorgawe toe. Met my hele hart kom sing ek 'n lofsang, kom ek van die magtige wonders vertel en van al die reddingsdade. Heer, met my hele hart kom sing ek 'n lofsang. Kom ons sluit daarmee af. Dankie. Kom ek van die
Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Gees met julle wees en bly. Amen. Ek weet daar's baie lekker tee en koek by die saal, so kom asseblief.